Jongman, ek sien jy lyk maar taamlik miserabelik. Maar ek sê vir jou, jy sal so miserabelik lyk totdat jy in die hel beland, tensy jy wegkyk van jouself en kyk na Jesus. En toe daai ouderling dit as het ware skree vir daai 12-jarige seentjie, toe gaan sy verstand oop. Wat het die ouderling gesê? Kyk weg van jouself. Kyk na Jesus. Toe besef hy maar, ek is altyd besig met myself. Ek wil nie vloek nie, ek wil nie lieg nie, ek wil nie 'n verkeerde ding doen nie. En ek kry dit nie reg. Nou sê die ouderling, kyk weg van jouself. Hou jou op Jesus, hy sal dit vir jou doen. En net daar in die kerk het daai ou seentjie sy hart vir Jesus oopgemaak en gesê, dankie Here. Dis nie ek wat myself moet red nie. Dis U wat my gered het. U het vir my betaal op Golgotha vir al my sondes. Ek lê dit af by Golgotha. En weet julle wie was daai seentjie? Sy naam was Charles Haddon Spurgeon, een van die groot predikers wat die wêreld opgelewer het. En nou kom Jesus in Johannes 3 vers 14 en 15 en hy gebruik dieselfde beeld. Hy sê, soos Moses die koperslang in die woestyn opgehang het aan 'n paal, so moet die seun van die mens ook opgehang word, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dit beteken, Jesus sê, kyk na die seun van die mens wat daar hang op Golgotha. Want daar sterf hy in jou en my plek, en daar was een mens wat dit baie beter sou kon verstaan het as enigeen van ons. En wie was hy? Barabbas. Die middelste kruis van die drie kruise op Golgotha was gemaak vir 'n moordenaar met die naam van Barabbas. Onthou julle, Pilatus het vir die volk 'n keuse gegee. Kies vir my wie julle wil hê ek moet loslaat, Jesus of Barabbas. Toe skree hulle, Barabbas! Die vraag, wat moet ek doen met Jesus wat genoem word die Christus? Kruisig hom. Toe vra hy, wat het hy dan verkeerd gedoen? Toe skree hulle al harder, kruisig hom. En daai kruis wat gemaak was vir Barabbas, word toe gebruik om vir Jesus op te hang by Golgotha. En as Barabbas daar verby gestap het, weet julle wat sou hy kon gedink het? Hy sou opgekyk het en gesê, daar hang daai man, 'n onskuldige man, hang daar in my plek. En ek wil hê julle moet almal vanaand opkyk na Jesus daar op Golgotha. En vir julle self sê, hy het dit nie verdien nie. Maar God het my sondes op hom gelaai. Jesaja 53 vers 6, ons het almal gedwaal soos skape, elkeen het sy eie pad geloop, maar God het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. Hy het daar gesterf met jou sondes op hom gelaai deur God, sodat jy en ek vrygespreek kan word. Dit het hy vir ons gedoen.